Padkos vir nuwe lewe. Psalm 90 vers 2 sê: "Voordat die berge gebore is en U die wêreld voortgebring het, van ewigheid tot ewigheid is U God." God is altyd getrou, my vriend. Die een wat beweeg en gewerk het in generasies in die verlede, is vandag nog op die troon. Elia en Elisa, die twee profete van God, het ongeag die volk wat korrup was, skouer teen skouer gewerk vir die koninkryk. Koning Agab het meer gedoen om God kwaad te maak as al sy voorgangers. As 'n aanbidder van die afgod Baal het hy saam met Jezebel, wat aan die hoof was van die heidense aanbidders, het hulle kinders geoffer, rituele prostitusie beoefen en valse gode aanbid. Sy het ware priesters en profete van God tereg laat stel. Elia en Elisa het met boldness die woord van God verkondig en die aanbidding van Baal veroordeel. Net so dien ek en jy ook te midde van 'n generasie wat God verwerp en ander afgode aanhang. In plaas daarvan om vreesbevange en benoud te raak oor omstandighede om ons, is ek en jy geroep om bakens van die waarheid te wees in die wêreld wat die pad byster geraak het. Ons staan op 'n fondasie wat nie vernietig kan word nie. Die wêreld sal verseker vergaan, maar die woord van God sal altyd bly staan. Kom ons wees getrou en doen wat God van ons vra, my vriend. Hy sal sy woord gestand doen. Hy is altyd getrou. Abba Vader, baie dankie Here vir u kosbare woord. Dankie dat ons aan die woord en die beloftes in die woord kan vashou. Ons kom verklaar dit die waarheid vanmôre in die naam van Jesus. Dankie Here dat ons te midde ons omstandighede kan staan op 'n vaste, soliede fondasie. Jesus Christus, ons eer U, loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.